te voorreg. Boek 5 van die Psalms begin by Psalm 107 en loop deur na 145 en soos julle nou weet, die laaste vyf psalms is dan nou die die slot. Ehm um, die samevatting, die klimaks van die Psalemboek. So ons kyk 'n bietjie na Psalms die boek 5. Net sukky. Kom ons ek nou nie op die skermpie nie. En dasei. Ehm um, 'n paar gedagtes oor boek 5. Die oudste afskrif wat ons het van die Psalms kom uit die Dode See rolle uit. Nou dit is ontrent 70 na Christus. Né? Nee. En in daardie weergawe van die Psalms is hy alreeds gestruktureer soos ons hom nou ken. Met inleiding, met slot en vyf boeke tussenin. So letterlik die oudste weergawe van die Psalm wat ons binne wat ons het, het hom alreeds opgedeel in hierdie formaat. Wat vir ons net weer bevestig dat waarskynlik is dit ehm um, Nehemia en Esra in hulle tyd net na die ballenskap dat die Psalms bymekaar gebindel is in die formaat wat ons hom het. Uh en dat hy dus so tot stand gekom het. Ehm um, interessant hy's ook die gewildste gewees onder die rolle wat by Doisee rolle gevind is. Daar's amper 30 gedeeltes of gedeeltelike manuskripte van die Psalmmiddels net daar gevind tussen die ander. So ehm um, alreeds daai tyd 70 na Christus was die Psalms baie gewild as 'n gebedeboek vir die Israeliete en vir die volk van die Here. Ehm um, in hierdie laaste boek Psalm 707 70, tot 145 word 'n klompie omtrent 15 Psalms spesifiek aan Dawid toegedig en dan die ander is nou meer anoniem. Ehm um, Hierdie psalms is veel meer gefokus op lof aan die Here en openbare lof, gesamentlike lof van mense aan die Here. Die dis die boek van die vyf boeke van die psalms wat die meeste die woord haleluja gebruik. En soos ek laas met julle gedeel het, haleluja is nie maar net hey haleluja nie. Haleluja is 'n opdrag. Kom ons loof die Here. Bring lof aan die koning. Dis nie maar net 'n ding van, "Hé, hey, dit's lekker om mee te doen nie, dit is 'n opdrag." Dit is ons verantwoordelikheid, dis ons oproep om eer en lof aan die Here te bring. Die naam van die Here wat die meeste gebruik word in boek 5 is Javé, uh die God van die verbond. Dit lê baie sterk onder die naam Javé. En um boek 5 verheerlik God wat regeer in dit beklem toe in God se wil en God se wet sterk en ook die restaurasie van die volk Israel na die ballingskap na die terugkeer die oorblyfsel van die volk wat teruggekom het en weer volk van God wil wees in Jerusalem. Dis 'n tema wat jy deurentyd in, in boek 5 baie draagloop. So die indeling van boek 5 is baie interessant. Uh, ek het hom nou daar vir jou so uiteengesit en jy kan hom nou maar notas maak want ek gaan net nou in detail hieroor praat maar net eers die volgende. Ehm um, soos jy nou weet is ehm um, Psalm 146 tot 150 is dan nou die klimaks, die einde, die groot aanbidding, die uh, doxologie noem ons maar net, dit is 'n ander woord vir die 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 verheerliking van van die Here. So dis soos die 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 slot. Ehm um, so as daar 'n slot is by boek 5, is daar ook 'n indeling, 'n inleiding. Uh, Psalm 107, 'n oproep tot lof aan God in alle omstandighede. Dan ehm um, lyk dit so. Persaamors uh, 8 tot 110 is die eerste groep Dawid psalms en dan ja aan die einde 138 tot 145 is die tweede groep Dawid psalms. So soos jy nou sien maak dit nou 'n mooi rampie 'n uh, giasme uh, wat nou oploop na 'n klimaks toe in die middel. Dan ehm um, Psalmhoort 11 en 12 is twee inleidings tot die Egiptiese Halel. Ek sal dit nou-nou net verduidelik, maar so so daai twee psalms dien as half 'n inleiding tot die volgende groepie wat kom. En nou weer aan die agterkant, Psalmhoort 35 en 136 is 'n oproep tot lof na die wat voor dit gekom het. En wat is daai? Uh twee groot blokke half in hierdie boek 5. Uh Psalmhoort 13 tot 118 is die Egiptiese Hallel uh vir feesdae. Nou, wat is dit? Uh, Hallel is die Hebreëse woord vir lof, vir aanbidding, vir verheerliking van die Here, soos in Halleluja. Uh bring lof aan God. Uh hierdie is die werkwoord op sy eie Hallel. Um en dit is lofliedere, aanbiddingsliedere wat geskryf is nog in Egipte rondom die Pasga en die verlossing van die volk Israel en wat gesing is rondom die Pasga. En daarom noem ons dit die Egiptiese Hallelu. Um aan die agterkant weer Psalm 120 tot 134 is die bedevaartsliedere. As jy in jou Bybel sien toe gaan, sê, sien jy hulle almal sal sê 'n bedevaartslied, 'n bedevaartslied, 'n bedevaartslied. Ons gaan net 'n bietjie oor hulle gesels, maar hulle is ook vir die feeste. So dis spesifieke blokke liedere wat vir die feestydde daar gestel is. En dan uit die aard van die saak in die middel is die fokuspunt van boek 5. Psalm 119. Die ode of die regtigwaar ehm um, die kunswerk aan die Torah, die wet van God. Eh uh, en ons gaan net nou 'n bietjie uitbrei op hom, maar hy hy word absoluut geaksensieer die manier hoe boek 5 saamgestel is. En dan is daar hierdie losloetjie. Hierdie ad addisionele psalm psalm 37 niemand kan verklaar wat soek hy daar nie hoekom is hy daar al hierdie ander is lofliedere al hierdie ander pas mooi in 'n struktuur en dan kom hierdie vreemde klaaglied hier in die middel van alles 'n enkele klaaglied wat uit die landskap uitkom psalm 37 nou ons gaan bietjie net naby hom ook vashou en kyk maar dis roeweg dan die indeling van van boek 5 ehm um, se so kom ons gaan gesesels 'n bietjie in detail oor oor hierdie indeling. So kom, ons begin by Psalm 107. Ehm en Psalm 107, ag, ek weet nie wanneer laas ek hom gelees nie, maar hy lees hom net lekker want hy vertel 'n storie van die mense in ballenskap en hoe die Here hulle op verskillende plekke ontmoet het en op verskillende maniere hulle gebede verhoor het en op verskillende maniere hulle verlos het. Ek wil amper sê vers 13 tot vers 15, onthou hierdie hierdie Psalm is 'n inleiding tot boek 5. En vers 13 tot 15 is amper die tema of die titel vir die hele boek 5. Wat staan hier? Maar in hulle nood het hulle na die Here geroep om hulp en hy het hulle bevry van hulle ellende. Hy het hulle uit die donker, uit die diep duisternis laat uitkom. Hy het hulle breëstikkend gebreek. Halle moet die Here loof vir sy troue liefde, vir sy wonderdade wat hy aan mense doen. Dis sou haf die tema van boek 5. Ons was in ballingskap. Ons was in benouenis gewees. Dit was roek, roekeloos en rof. Maar ons het geroep na die Here en die Here het geantwoord. En die Here het ons bevry en ons uitgelei uit ons gevangenesheid. Dis die tema van boek 5. Ehm um, nou sommer net ehm um, en dan hierdie uh, tema van loof die Here want hy's goed aan sy liefde is daar geen einde nie. Ek het al van tevore vir julle daarna verwys, maar daai lied met daai woorde, loof die Here want hy's goed, hier is 'n aanhaling nê? Aan sy liefde is daar geen einde nie. Dit was Dawid se loflied toe hulle die ark hier in Jerusalem te bring het. Dis toe daardie lied die eerste keer gesing is. So dis hoe so half ook die refrein wat onderliggend aan boek 5 lei dat ehm um, die Here daai tyd vir Dawid geseën, Jerusalem sy woonplek gemaak. Die ark, die teken van God se teenoorgheheid het na Jerusalem toe gekom. Die Here het iets nuuts begin en ons hou vas in die geloof dat die Here dit in ons tyd weer sal doen. Na die ballingskap hier kom 'n groepie mense weer terug uit ballingskap uit. Ons kom terug hier in Jerusalem toe en ons herroep die daad toe die Here Jeruselem gefestig het as sy sy woonplek en mag dit weer so wees. Loof die Here want hy's goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Ehm um, nou net hierdie Psalm spesifiek Psalm 107. Uh hoekom ek nou sê hy lees so lekker. Volg net saam met my vers 4. Party was verdwaal in die woestyn, in 'n barre wêreld. Hulle kon die pad na 'n bewoonde stad nie kry nie. Hulle was honger en dors, hulle was uitgeput, maar in nood het hulle na die Here geroep om hulp en hy het hulle gered uit hulle ellende. Nee, dit is so 'n mooi storie van hier was 'n groep mense wat regtig verdwaal was, nie antwoorde gehad het nie, geroep het, die Here het gehoor. Vers 10. Party het in die donker gesit, in 'n die diep duisternis. Hulle was gevangenes in ellende en in boeie want hulle het hulle verset teen die bevele van God. Hulle het tot die leiding van die allerhoogste in die wind geslaan. Hy het hulle laat knak onder hulle swaar kry. Hulle het in mekaar gesak en niemand het gehelp nie. Maar in hulle nood het hulle na die Here geroep om op. Hy het hulle bevry uit die ellende. Hy het hulle uit die donker, uit die diep duisternis laat uitkom. Halleluja, is so mooi. Dan weer vers 17. Party dwaas opgetree en deur hulle rebelse optrede, hulle sonde het hulle, hulle in die ellende laat beland. Alle kos het hulle laat walg en hulle het by die dood omgedraai maar in hulle nood het hulle na die Here geroep om hulp en hy het hulle bevry uit hulle ellende. Vers 23 Party het met skepe die see bevaar en hulle bestaan op die groot waters gemaak. Hulle het die werk van die Here ervaar sy wonder daarop die diep waters. Op sy bevel het 'n stormwind opgesteek, die golwe opgejaag, die skepe het hemelhoog gestyg en na die dieptes afgeduik. Die bemanning was radeloos van angs en net soos dronk mense gestuier en gewaggel, al hulle seemannskuns het niks gehelp nie, maar in hulle nood het hulle na die Here geroep om hulp en hy het hulle veilig uit die ellende gelei. Sommige net so 'n paar tafereele wat hy skilder met sy woorde van mense in verskillende situasies wat so vasgehou het aan die Here in hulle krisis en die Here het hulle deurgedra. Dit sit die toon vir boek 5 dis word boek 5 ingelei word en dan gaan ons van daar af verder na die die eerste groepie Dawid se psalms toe wat dan nou sê nê 'n psalm van Dawid. Ehm um, nou hou in gedagte dat boek 5, julle onthou ek het dit ook al van tevore gesê, die vyf uh, boeke van die psalms word met die vyf ehm um, boeke van Moses in verband gebring. So ehm um, Genesis, Exodus, Levitikus, Numeri, Deuteronomium en boek 5, haktus aan Deuteronomium. Uh so die algemene tema van Deuteronomium sou wees om te leer om op God te vertrou in alle omstandighede, nê? Nee, en om sy instruksies te gehoorsaam. Dis die tweede gegee van God se wet, Deuteronomium. Sommige net terloops Jesus haal die van enige boek in die Ou Testament. Haal Jesus die meeste uit Deuteronomium uit aan. So vir vir Jesus self was dit 'n boek wat ontsettend baie van waarde was wat hy dikwels gebruik het letterlik in die hele versoeking in die woestyn al hy net uit Deuteronomium uit aan. So ehm um, hier hakt dit nou ook weer aan daai gesprek van leer om die Here te vertrou in alle omstandighede en leer om sy wil te gehoorsaam. Psalm 18 verduidelik dis hoekom ons dankbaar teenoor God moet wees. Nê nee, om werklik te waardeer wat die Here vir ons gedoen het was dit moeilike omstandighede, maar daar is altyd goddelike hulp. Uh hy begin sommer net met ek voel weer veilig o God. Ek wil 'n lied sing. Ja, ek wil sing. Ek wil vroeg opstaan en met harp en lier die rooi dag wakker maak. Ag, dis net dis mooi inspirerend. En dan 109 vra dan in effek, maar wat doen ons wanneer mense nie die Here se instruksies volg nie? Hier sal onthou dit was Sondag se preek van Dominee Anton. Hierdie is 'n vraag, Psalm. Hierdie gaan een, is 'n Psalm oor mense wat nie die Here se pad wil stap nie en wat ehm um, nie getrou aan die Here se woord wil wees nie. En hoe tree ek op teen sulke mense? En die Psalm sê in soveel woorde, ek sal nie met hulle meng nie. Ek sal niks met hulle te maak wil hê nie en ek sal hulle in God se hande plaas dat God hulle uitsorteer. Ehm um, en dan 110 is 'n koningspsalm uh wat gaan oor Dawid en sy koningskap en die Here wat vir hom die heerskappy gee en dan ehm um, waarskynlik is dit hier ingebind om iets te sê van dat die dat die volk Israel dat die Here vir sy volk hoop gee. Ek sal weer vir julle 'n uh, koning gee. Ek sal weer iemand gee wat saam met julle kan wees en wat julle kan lei. Nou net tussen hakies. Hierdie Psalm Psalm 110 is die mees aangehaalde Psalm in die Nuwe Testament. Die meeste keer wat Nuwe Testament skrywers 'n Psalm aanhaal, is dit hierdie ene. Want die Nuwe Testament gelowiges het die Psalms baie goed geken en lê dit verstaan 'n klomp van die woorde in hierdie Psalm is vervul in Jesus Christus. Die Here het vir my koning gesê, "Kom sit aan my regterhand." En naksal julle vyande aan u onderwerf. As die Here die septer, die simbool van u mag, uit Sion aan u oorhandig, heers u oor die vyande. U volk is gereed vir die dag waarop u magtige monster, eh uh, waarop u u magtige monster. U jong manne is u krag as hulle teen dagbreek aantree, geklee vir die heilige stryd. Die Here het 'n eet afgelê en hy sal dit nie herroep nie. Jy sal altyd priester wees in die priesterorde van Melkisedek. Die Here gee die oorwinning. Hy verdel konings. Die dag as hy sy toren laat losbreek, hy straf die nasies, hy verdelge leiers, hy laat die wêreld vol lê van hulle lyke. Nê. Nee, so Jowa, wat kan jy nou sien hoe die nuwe tyd sien mense, kyk dit na Jesus gesê het, hy is die vervulling van Psalm 110. Nou net goue verwysing na Melkisedek. Hy kom die eerste keer in Genesis 14 voor. Hy's 'n vreemde karakter. Daar's net 'n paar verse oor hom. Ons weet hy was 'n koning van Salem wat later Jerusalem geword het. Maar hy was ook priester. Hy was ook me, iemand wat mense gehelp het om met God 'n verbintenis te tree en Abraham het sy tiendes na Melchisedek toe betaal. So Abraham was die vader van die gelowiges. En daarom het hierdie Melgisedek karakter nogal 'n besondere plek ingeneem in Israeliese verbeelding. Want vir die res van hulle lewe op aarde, deur al die konings, deur al die priesters, deur die heiligdomse tyd was koning en priester nooit weer in een persoon verenig nie. Daar was konings, daar was priesters, maar daar was nie dit nie. Melgisedek was die eer enigste een in ver in die verlede wat koning en priester was. Daar nou was daar konings en priesters en toe kom Jesus. En die geleerdes kyk na hom en sê: "Hey, hy's koning. Hy's ook priester. Hy is die Messias wat vir ons gewys het, sal wees, die perfekte koning-priester." So, ehm um, daarom word Jesus gesien as die vervulling ook van hierdie Psalm en dan van die konsep van 'n priester-koning. Ehm um, So hierdie drie psalms is dan nou die eerste blok Dawid psalms. Dan kom ons by Psalm 111 en 112 wat inleiding is tot die Egiptiese hallel. Nou net gou, hierdie twee was eintlik een psalm, 111 en 112. Hulle was een wat later twee geword het. Hoe weet ons dit? Want dis 'n akrostige. Dis 'n alfabetpsalm. So die een helfte van die alfabet is Psalm 111 en die ander helfte van die alfabet Psalm 112 as hulle nou langs meka, of onder mekaar sit dan loop hulle mooi regdeur aan een. So hoekom is hulle opgebreek? Ons weet nie regtig nie, waarskynlik om 'n goeie balans te skep weer met Psalm 100 ehm um, uh 35 en 36 aan die ander kant van die van die gehasme, maar net om goeie balans te skep. Maar twee pragtige psalms wat gaan oor ekskuus altwee is anoniem. Altwee gebruik die woord haleluja baie. En eh uh, Psalm 111 is 'n oproep tot die leser tot lof om die Here te loof en sy grootheid uh, te te waardeer. En 112 gaan dan meer oor die karakter van die een wat lof aan die Here bring. Hoe moet so 'n persoon se lewe lyk? En ehm um, ek het dit goed gedink om sommer net saam met julle te lees want dit is ryk, dit is mooi. Dit is 'n goeie spieël om in te kyk en jouself te spieël. Hy begin met Halleluja. Prys die Here. Dit gaan goed met elkeen wat die Here dien. Wat al sy vreugde vind in die gebooie van die Here. Sy nageslag is 'n sterk krag in die land. Die geslag van die opregte word geseën. Daar is oorvloed en rykdom in sy huis. Wat hy doen is reg en blywend. Hy laat sy lig in die donker uitstraal vir die opregtes. Hy is genadig warmaardig en regverdig. Dis 'n goeie mens wat hom ontferm en wat uitleen en in al sy sake reg optree. Die regverdige sal nooit wankel nie. Hy sal altyd onthou word. Vir slegte tyding is hy nie bevrees nie. Hy is gerus want hy vertrou op die Here. Hy voel hom veilig. Hy is nie bevrees nie. Hy sal die neerlaag van sy vyande aanskou. Hy gee moddelik vir die armes. Wat hy doen is reg en blywend. Hy geniet hoe hy aansien. Die goddeloses sien dit en raak ontsteld. Hulle kners op sy tande van magteloosheid. Van die begeertes van die goddeloses kom daar niks. Dis so 'n mooi psalm, is dit nie? Om jouself in te speel. Dit sê dis die karakter van iemand wat werklik verstaan om die Here te loof. So, dis die inleiding na die Egiptiese hallel. En dan kom ons nou by hulle, vers uh, uh, Psalm 113 tot 118. En soos ek nou vroeër gesê het, hulle is lofsange uit Egipte uit, rondom die Paasfees en die Pasga. So dis die liedere wat gesing is uh as gevolg van die bevryding, die genade wat God geopenbaar het, die verlossing van die volk. Ehm um, so Psalm 113 en 114 sou tipies gesing word uh voor die Pasga-maaltyd. Uh so dis 'n lof aan die Here, prys die naam van die Here, sy van waar die son opkom tot waar dit ondergaan menn die naam van die Here geprys word. Die geringe het hy opgetel uit die stof. Nê, nee, nou klink dit anders op die oor as jy weet waar kom dit vandaan. Hulle was die geringes in Egipte. Hulle was niks, hulle was in die stof. Maar die Here het hulle gaan optel. Die arme het hy van die ashoop aflaat opstaan om hom by die vernaames te laat sit. So, uh aan die kinderlose skenk hy hyse sin. Jy onthou wat het die Egiptenaars met julle kinders gedoen. So dis alles refreyne wat hier in Egipte. Besalmoed 14 is dan nou oor uh toe Israel uit Egipte getrek het. Toe die nageslag van Jakob getrek het weg van die volk met die onverstaanbare taal af het Juda sy gewyde besit geword en Israel sy magsgebied die see het dit gesien op die vlug geslaan hier is die uittog uit die rooi see deur die rooi see die Jordaan het teruggetraai die intog in, in in die beloofde land ehm um, en so meer so ehm um, hierdie pragtige twee liedere oor God se guns sy verlossing uit Egipte uit Salmo 15 in 16, 17 en 18. Sou dis tipies na die Pasgaalmaaltyd gesing geword het. Uh as jy nou 'n bietjie gaan kyk in die evangelies, toe Jesus saam met sy disippels in die bouvertrek die laaste aandmaal deel, dan staan daar toe hulle die lied klaag gesing het. Het hulle gegaan en toe is hulle na die tuin van Getsemane toe en toe is Jesus gevang geneem. So letterlik die laaste ding na die pas gaalheid wat hulle saam geëet het. Wat Jesus gedoen het, was om hierdie vier psalms te sing. Dis Psalm 15, 16, 17, 18. Dit was die liedere wat in sy kop rondgedraai het. Toe hy in negtennis geneem is in die tuin van Getsemane. Toe hy voor Herodes, Pilatus en daai manne moes verskyn. Toe hy die kruispad moes stap en gekruisig is en gesterf het. Hierdie was sy liedere. So as jy dit verstaan, luister na van hierdie verse. Psalm 116 vers 15. Vir die Here is die dood van sy getroue dienaars geen geringe saak nie. Hè? Hoe anders klink dit nou op jou ore as jy weet dis wat Jesus gesing het reg voor sy eie dood. 11822 die klip wat hierdie bouers afgekeur het, jy's hy hierdie belangrikste klip in die gebou geword. Dis deur die Here gedoen en 'n wonder in ons oë. Ehm um, Psalm 118:27 Die Here is God. Hy skenk ons die lewe. Begin die fees, wyf met takke, gaan tot by die horings van die altaar. Hy skenk ons die lewe. Kan regtig sien hoe Jesus dit kon sing en sê maar aan hierdie woorde hou ek vas. Dis wat my deurdra, deur hierdie donker paadjie wat ek nou sal stap. So die tema wat nogal sterk hier na vore kom is God se liefde vir die wat magteloos is, vir die swakkes, vir die randfigure. En ehm um, julle sal nou ook weet, dit is 'n tema wat reg deur Jesus se bediening geskitter het. Hy was ook die een aan die kant van die magtelouses, aan die wat swaar trek en hy het hulle beskerming en sekuriteit gegee. Ehm um, en dit is ook terloops 'n ego van Deuteronomium. Skus, ek uh, blaai sommer net gou terug, jy hoef nie saam met my te blaai nie, maar Deuteronomium 32 eh uh, vers 36. Kreons hierdie woorde 32:36 Die Here behartig die saak van sy volk. Die Here ontferm hom oor sy dienaars, want hy sien hulle kragheid ingegee. Dis klaar met hulle almal. So daai mooi ding van Deuteronomium het dieselfde klem as wat hierdie Psalm binne het, as wat Jesus gehad het dat God gee om vir sy swak dienaars, vir die wat swaar trek, die wat nie meer krag het nie hy ontferm hom oor hulle. En dan ehm um, daai refrein van loof die Here want hy is goed, aan sy liefde is daar geen einde nie. Kry ons nou nogal sterk in Psalm 118, nê? Nee, loop regtig raai eerste stuk. Herhaal, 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 herhaal. Ehm. Um, so Psalm 118 was waarskynlik ook gesing in die meer kom ons sê die samekoms van die volk 'n uh, kantoor sou dit sing 'n uh, 'n voorsanger en dan sou die volk dit eg ho en dan sou die kantoor weer 'n versie sing soos ehm um, Israel moet getuig en dan sing die volk aan sy liefde is daar geen einde nie en dan sing die die kantoor die huis van Aaron moet getuig en dan sing die volk weer aan sy liefde is daar geen einde nie Ek uh, dink as ek en jy dit kon beleef sou ons al gestaan het met honervleis 'n uh, want so het hierdie oues uit hulle harte uit, hulle lewensverhaal, hulle geloof storie gesing teenoor die Here. En hierdie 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 uh lofsange uh wat nou die Egiptiese halaal is, die wat gesing is voor die Pasga en ook na die Pasga, dit was ook evangelies van aard. Uh bedoelende dis in Jerusalem gesing met die Paasfees. Dan het mense van heinde en ver oor die hele wêreld Jerusalem toe gestroom vir die Pasga. So hierdie was liedere om 'n klomp mense wat bloot te stel aan die goedheid van God en die smaak te gee van die Here se guns. Uh en so in daai opsig was dit regte gesing om om so 'n advertensiebord te wees vir die God wat ons dien. Pragtige liedere daarvoor. En dit bring ons dan nou by die kern van die Psalm boek 5. Psalm 119. Uh 'n ode, regte ode aan God se wet. Dit beskryf uh nee die wederking van God se wet wat op ons harte geskryf is die die belofte van 'n nuwe verbond nou hierdie is 'n kunswerk wat sy gelyke nie ken nie ehm um, as ek dit met iets sou kon vergelyk sou dit miskien wees met die David beeld van Michelangelo ek wil dis enig in sy soort dis uniek dis uitsonderlik dis 'n akrostige so dis 'n alfabet psalm al 22 letters van die alfabet, maar daar's nie net 'n sinnetjie aan 'n letter van die alfabet nie. Elke letter van die alfabet kry 8 versreels. En al agt daai versreels sou begin met A, Alef, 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 Alef. alef. En dan B, Abes. Al die volgende 8 is al agt begin met die met B en dan die volgende letter van die van die, van, die, van die alfabet. Ek dink daar is gedink aan hierdie besedeling Hy het nie net van self gekom nie. Hierdie ouens het gewerk aan hom en geskaaf aan hom sodat hy so sal lyk en so sal vloei. Onsetsend mooi, totaal en al uniek. In al hierdie 176 verse. Ehm um, so maal net gou, nê? Ehm um, maal 22 letters van die alfabet maal 8 176. So dis waar die verse vandaan kom. Ehm um, in al agt word die Here en sy wet geëer uh, verheerlik hoë 8 behalwe in een enkel versie die enigste vers waar dit nie so duidelik na vore kom nie is uh, is vers 122 Tree tog vir my in dat dit met my goed kan gaan moenie toelaat dat oefaardige mense my verdruk nie uh, dis letterlik die enigste een in al hierdie 176 verse waarout nie eksplisiet die ehm die woord of die wet van die Here beklemtoon word nie. Nou so, ehm um, ek gaan nou net gou eers 'n bietjie hier spring en sê daar's agt woorde wat in hierdie Psalm gebruik word as sinonieme of kom ons sê as verskillende skakerings van die wet van God, sodat jy 'n goeie smaak kry van presies wat bedoel hy. So die eerste is uh, die wet of die Torah word 25 keer in die Psalm gebruik. Ehm um, nou ek haal sommer net vir julle aan uit die uit die woordeboek en daai daai woordeboek wat ek gebruik het. Its parent verb means teach or direct. Therefore coming from God it means both law and also revelation. So die woord Torah is nie net wet nie, maar dit kan ook wees God se openbaring, nê, van sy wil. Dis Die een woord, die ander een is net gewoon die woord van God. Uh of uh Engels is word. Die idee is of the spoken word of God. God's revealed word to man. The proceeding from his mouth in revealing him to us. So dis letterlik die woorde wat God gespreek het dat ons insig gaan hê in sy wil. Um die derde een wat gebruik word nogal is Mishpatim 23 keer dis die bepalinge van die Here of sy judgments. Ehm um, so again to to judge, to determine, to regulate, to order and the sin because they judge concerning our words and works. Uh so dis is meer hoe die Here na nou, ons kyk en oordeel vel oor is ons in lyn met sy wil of nie en hoe moet ons optree om binne in sy wil of in sy orde te wees die bepalinge van die Here dan die verordeninge van die Here nou is ook seker swaar woorde maar dis die beste Afrikaans wat ons het om om hierdie konsep oor te dra the testimonies of the Lord um this word is revealed to the word for witness so dit is 'n getuienis die getuienisse van die Here uh die manier hoe die Here homself aan ons bekend maak dan die gebooie of commandments van die Here. Uh dis is redelik eenvoudig, nê? Nee, dit is dis wat hy sê, dis my reëls vir julle. Dis wat ek julle beveel om te doen. En God het die totale autoriteit om dit te kan doen. Dan ook sy voorskrifte. Dis 'n ander woord wat gebruik word om die Torah uit te lig of statutes soos die Engelserso sê. Uh this noun is derived from the root to engrave or to inscribe. So die idee is dat 'n written word of God, ehm, um, is authority of his written word. So God se woord wat ons gegee word, is vasgepen, dis neergeskryf en ons volg daardie neergeskrewe woord van die Here, sy voorskrifte. Uh die volgende een sou wees uh, Picudem. 21 keer kom dit in hierdie Psalm voor en dis sy beveel of sy precepts. Ehm um, This is a word drawn from the sphere of an office of an overseer, a man who is responsible to look closely into a situation and to take action. So this die Here sê, "Ek kyk na jou lewe en ek sê hierdie is die goed wat ek wil hê dat jy moet aandag aan gee. Dis my beveelings." En dan die ander een is sy weë, uh his ways. So dis die dis die woorde wat die Psalm inspaan om vir ons 'n bietjie van 'n stereo kyk te gee op God se wet. Uh dat ons nie net enkelvoudig na dit kyk nie, maar dit uit verskillende maniere kan verstaan. So alhoewel die die klem in Psalm 119 val op die wet van God, is die klem nie, nie eks, eksplisiet daar nie in letterlik in al hierdie verse. As daar van die wet gepraat word, word dit gedefinieer as dis die wet van die Here die beveel i bevele. So ehm um, die verbintenis tussen hierdie is van God afkomstig. Dis God se openbaring aan ons. Dis hy wil vir ons. So die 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 die, die psalme maak dit baie duidelik. Ons volg nie net 'n wet nie. Ons volg 'n God wat vir ons sy riglyne gegee het. So dis 'n baie belangrike klemskuif wat ons mense moet verstaan. So om net bietjie uit die geskiedenis uit, het ek hierdie raak gelees Martin Luther het gesê dat hy hierdie psalms so hoog waardeer dat dit nie nie die hele wêreld inruil sou vat vir hierdie psalm. Hierdie psalm uit o week, nê, nee, het groter gewig as letterlik die hele wêreld vir hom. George Wizard, hy was 'n biskop van Edinburgh in die 17de eeu. En hy ster dood veroordeel vir sy geloof. En toe hy um op die um eh uh, raawel hier oophang. Toe hy nou staan met die noos om hy nek. Toe gee hy hulle vir hom 'n laaste wens. George Wizard, beskop van Edenburg. En as laaste wens sing hy Psalm 119. So hierdie hierdie is 'n klomp bloeddorstige mense. Hulle gaan hom nou doodmaak. Dis hoe dit nou gaan wees. Hy het al die noos om hy nek en hy sing psalmodie nee hy het hom uit sy kop uitgeken en hy was halfpad met die psalm letterlik nee before 2/3 of the psalm had been sung his pardon arrived and his life was spared so leer die psalm wie weet wanneer gaan dit jou lewer het as hy psalmodie 17 gekies het kan jy dink hoe Hoe intens vytig sy gewees het as in die hemel arriveer, hy moes dit uitvind. Ek spoet 'n bietjie, maar hey. Hey. Die waarde wat daai persoon, wat daai ou se lewe gehad het. Um William Wilberforce wat die gelowige was in die Britse parlement wat die moeite ingesit het om slavernry af te skaf. Met onbeskryflike weerstand, jy kan dink hoeveel ekonomiese weerstand was daar teen sy teen sy dryf om slawe af te skaf. Uh, maar hy het die Psalm geken uit sy kop uit. En in sy joernaal lees ons dat hy eendag sê: "Hy was die hele dag by die parlement, klomp sake hanteer, baie weerstand hanteer, en toe stap hy huis toe van parlement af tot by sy huis, memoriserend en hy sê vir homself die Psalm 119 net weer op." En dan skryf hy in sy joernaal toe hy by die huis kom: "Ek voel so verfris en verkwok deur God se woord." Sy so, het wel na 'n harde dag van moeilike politiek verkoop hy sy gees met die opsê van pasal 19. Dis ryk, dis net baie mooi. Wees salm, ehm um, ekskuus, ek uh, net gewy terug aan Daarna kom die bedevaartsliedere. Dit is van hoor 20 tot 134. Ehm um, pelgrimsliedere, dis die opskrif. Maar die eintlike woord wat hier staan is eh uh, dis liedere vir opgaan. Eh uh, Engels sê dit mooi, uh, songs of ascent om op te gaan. So daar's verskeie interpretasies op wat sê hierdie woord songs of ascent. Um, en dis in 'n mate reg vertaal om te sê bedevaartsliedere want Jerusalem lê tussen sewe koppe. Is 'n tipe van op die hoogtepunt van die land Israel. En enige van die gelowiges wat tempel toe wou gaan vir die feeste, moes opdraande stap, opdraande loop, op een of ander manier 'n bergpas vat, maar hulle moes opdraande gaan na Jerusalem toe. So inderdaad kan mense sê songs of ascent is bedevaartsliedere. Maar ons het ook 'n ander manier om dit te in, interpreteer. Die tempel op die tempelberg het 15 trappies gehad. Hiers is 15 bedevaartsliedere. En soos hulle opgegaan het na die tempel toe, is daar 'n ander siening wat sê waarskynlik het hierdie liedere gesing op die trappies van die tempel. Liedere vir ascent, vir opgaan om God te gaan aanbid in die tempel uh in dat hierdie liere gesing was da. Uh in die in die feeste met die lofsang. Daar's nog ander rabbies wat dit verder interpreteer en sê dit kan ook wees die herstel van die volk Israel, die opgang van die volk Israel en dat hierdie is half die 15 grade van die restaurasie van die volk Israel. So hier's liedere soos in my nood het ek na die Here geroep, maar hy het my gebed verhoor. Hy het my gered uit die mag van leenaars. 121 wat ons so goed ken. Ek kyk op na die berge, waarvandaan gaan na vir my hulp kom. My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. 122 Ek was bly toe hulle vir my gesê het, "Kom ons gaan na die huis van die Here toe." En nou is ons hier, binne in jou Jerusalem, en hy sing oor God se goedheid. 123 Ek sien op na U, U wat uit die hemel heers, soos die oog van 'n slaaf gerig is op die hand van sy eienaar, soos die oog van 'n slavin gerig is op die hand van haar eienares. So is ons oë gerig op die Here ons God. En so gaan hulle aan, ryk mooi psalms oor God se genesing, oor aanbidding by die tempel. Ons gaan om die Here te dien en ons gaan om hom te ag. Tot by uh 100 uh 34. Dan kom die twee uitgangpsalms na die bedevaartsliedere 135 tot 136 alles wat die Here wil doen, dit doen hy en dis meer geskiedenisstories. Hy verpraat weer terug van Egipte en die faraoes en die uitlei en Israel en Aaron en Leefi. 136 dieselfde die Egiptenaarse se tref. Toe die Here ons deur die Rooi See gelei en aan sy liefde is daar geen einde nie. Lofseŋe wat in die gemeente gesing is saam as gelowiges. Ons kom vir 'n oomblik by die losloetjie Psalm 137 die ene wat nie pas nie. Julle ken hom, Bonnie M het hom aan ons bekend gestel, nê? Nee. By die riviere van Babel daar het ons gesit en ons trane het gevloei as ons aan Sion dink. En hulle het vir ons gesê singe lied oor Sion, ons sê hoe kan ons hierdie lied sing in 'n vreemdeland? Dis 'n dis 'n swaar psalm, dis 'n klaagpsalm. Ons was in angs en in nood en aaneindig hy letterlik met die wreedste teks in die Bybel. Ehm um, vers 9. Gelukkig is hy wat jou babietjies gryp en teen 'n klip verbrysel. Dis nie jou tipiese Sondag teks nie, né. Nee. Dis rof. En dis nou terug by die vraag van af die afgelope Sondag. Wat maak ons met die klaagpsalms? met die weerwraak psalms soos hierdie wat wat absoluut God se oordeel pleit oor die vyand. Nou ja, hier's 'n paar gedagtes. Ehm, um, eerste eene in Bybelse tye was daar geglo dat wat jy spreek het krag. Uit die mond kom lewe en dood. In 'n mate glo ons dit nou nog vandag, want as iemand verjaar, wat sê ons? Ons spreek seën, hè? mag jou jaar fantasties wees in die geloof dat my woorde gewig dra en vir jou iets van die guns van God sal gee. So ons het ietsie nog daarvan in ons agterkop. Maar vir die mense van die antieke tyd was dit baie sterk, baie oortuigend. So dit was ehm um, amper profetiese woorde wat hulle uitgespreek het. Here laat my vyand uh gebreek word. Sy brutaliteit wat hy aan ons gedoen het sal u dit aan hom doen asseblief. So daai woorde is uitgespreek met die krag van ons vertrou u Here dat u dit sal uitvoer. 'n Tweede gedagte rondom die wrak psalms is dat God altyd, ja ek het dit net nou genoem, van die Deuteronomium se tyd af nê, nee, God is 'n beskermer van die wese en die wederige wese. God gee om vir die mense wat getrap word in die stof. Dis 'n tema wat ons nou regdeur boek 5 ook aangetref het in in die psalms. En ehm um, Wat hier gebeur is dat Israel was daai mense in die stof. Hulle was die vertraptes, hulle was die gespotte mense. En dat hulle nou kom en sê Here, doen wat U beloof het. Dat U 'n beskermer is vir die wat vertrap word. Tree op en wys U mag. Nou in Deuteronomium, julle kan dit later gaan lees 18, is daar 'n lang lys van seënings en vloeke wat God uitspreek oor mense wat hom nie gehoorsaam nie. En in effek is die psalmskrywer hier besig om te sê Here, laat U woord in vervulling gaan. Hierdie mense wat so godloos optree, laat daardie vloeke wat U uitgespreek het oor hulle, hulle nou tref. So vir ou Israel was die lewe swart en wit, nê? Nee? Uh reg of verkeerd. Daar's boosheid en hierdie boosheid kan nie so voortgaan nie. En dis in effek wat hulle vra, Here, stop hierdie boosheid. En daarom was dit vir my regtig mooi wat Anton gesê het uh Sondag dat die sleutel om hierdie wrakpsalms te verstaan is eintlik hierdie enkel vers in 1 Korintiërs 16. ehm um, vers 22. Jy kan hom maar net daar neer skryf 1 Korintiërs 16 vers 22. As iemand die Here nie liefhet nie, vervloek is hy. Kom Here. As iemand die Here nie liefhet nie, vervloek is hy van Deuteronomium 18 af al is dit waar en dis eintlik wat hierdie psalmskrywer nou vra. Hierdie mense wat so met ons werk, die Edomiete, die eh uh, die die, die ouens van Babel, hulle is wreed, hulle dien U nie. So Here, laat U hy vloek hulle tref. Gelukkig is hy wat jou babetjies gryp en teen 'n klip verbreisel. Robbel het 'n interessante 'n um, hoek waar uit hy kyk na hierdie en ek deel dit ook sommer net met julle. Hy sê in die ou antieke antieke tye voor Israel uit Egipte uitgelei is. Was die algemene wet as jy my slaam, dan slaan ek jou 3 keer harder. Onbeperkte wraak. A jy ehm um, jy steel my hoender en ek kom en ek brand jou plek af. Uh so daar was onsite 'n daai tipe van ding. Weer wraak, boosheid, aggressie, geen genade nie. Dis hoe die antieke tyd was. Daarom dat 'n volk soos Egipte, die Israeliete kon maak wat hulle wil. Al hulle babatjies uitmoor, die hele volk as 'n slaaf, sla, weet inslavernye neem. Dis hoe dit was in die antieke tyd. God kom vat sy volkie Israel uit Egipte uit en hy gee hulle sy wet. En sy wet sê Julle is nie meer barbare nie. Julle is nou my kinders. So ek gee nie meer vir julle die reg om onbeperkte wraak toe te pas nie. Van nou af geld 'n nuwe reël: 'n oog vir 'n oog. As 'n ander ou jou oog uitgeslaan het, dan kan jy hom nie verdelg nie. Jy kan nie sy kinders uitmoord nie. Jy kan slegs sy oog ook uitslaan. Dis 'n beperking van geweld. Dit is die Here wat sê: "Julle is my kinders." Julle kan nie wild en roekeloos optree nie. Ek stel grense aan julle wraak. En dan kom Jesus, hy vat ons een stap verder en hy sê julle het gehoor van oog vir oog, maar nou sê ek vir julle, julle moet julle vyande lief hê en bid vir die wat julle vervolg. So sien julle 'n geleidelike openbaring van die Here, van totale wreedheid na beperkte wreedheid, na genade. Hulle by Psalm 37 was hulle nou nog in die middel van hierdie proses. Ons staan al verder aan die einde van hierdie proses. So ons kyk anders na hierdie psalms. Maar ons kan verstaan waar hulle was en waar hulle vandaan kom. Dan is daar die tweede groepe Dawid se psalms 138 tot 145 en die deurlopende dier, tema in hierdie psalms is angs en nood, oproepe en uitroepe na God om verlossing en ehm um, sommige van hulle kom uit 'n spesifieke konteks. Dit is Psalm 142 byvoorbeeld, 'n gedig van Dawid na aanleiding van sy verblyf in die spilonk. Jy lê onthou daai hele storie. So, um, ehm spesifieke tye waar Dawid in groot angs was en die Here het elke keer deurgekom. En sommer net tussen hulle almal is hierdie fantastiese mooi skat, Psalm 149, nê. Ehm Here, U sien dwaas deur my. U kei my. Of ek sit nou of ek opstaan, u weet dit. En dan hierdie hierdie woorde vers 5. U omsluit my van alle kante. U neem my in besit. Wat daar eintlik staan is u sit u hand op my. Nou jy kan dit interpreteer soos jy wil. Een manier is om te sê hy neem my in besit. Ander een sou wees hy sien my. Ander een sou wees hy's 'n vader wat my onder sy vlerk neem. Ehm um, daar is seker nog ander maniere om ook na dit te kyk, maar net daai ding van u sit u hand op my. Hæ? Wat 'n mooi getuienis van 'n ou wat daai tyd al so intiem met die Here gelewe het. En dan is ons by die einde, die laaste vyf psalms, die lof aan die koning van die konings. So ehm um, die fokuspunt van boek 5 is 119 nee die wet van die Here en dit hou weer verband met Deuteronomium waar die wet van God weer gegee is. 'n Tweede tema wat hier regte loop is die hoogste vorm van ons lof wat God van ons begeer. Bring lof aan die Here. Halleluja. Eer hom, verheerlik sy naam. En uh, dan die hele idee van 'n nuwe begin, soos Israel gegaan het na die beloofde land. God is hulle koning. So kom ons uit slawenskap God is ons koning. Hy sal na ons kyk. Ehm um, ek sluit af met Psalm 150. Nê, nee, is 'n hier word 'n oproep gebring vir lof. Loof die Here. Maar dink vir 'n oomblik saam met my as as lofsang, as as 'n lied van aanbidding. Hier nie net bedoel word as 'n fisiese lied nie, maar as 'n metafoor vir jou lewe. Your life song die lied wat jou lewe bring vir die wêreld. In my tuin het ons 'n Jan Fredretjie en elke oggend sing hy die mooiste lied. Denk, wat is net pragtig. Ehm um, as hy as sy lied moet wegraak, moet stil raak, is daar 'n gat in my lewe. En so het die Here vir elkeen van ons 'n lied gegee, 'n lewenslied wat jy moet sing. As daai lied moet wegraak, sal 'n gat, sal 'n leemte. Niemand kan jou lied sing nie. So die Here kom en hy sê ek wil hê jy moet 'n lied sing, maar sing hom saam met my in harmonie met my. Ehm um, jy moenie uit ritme uit wees met my nie, jy moenie uit uit tune uit wees met my nie, nê. Nee. En hoe lyk hierdie lied? Prys God in sy heiligdom, prys hom hier onder sy magtige hemelgewelf, prys hom oor sy kragtige dade, prys hom in sy magtige grootheid. Prys hom met die rampshoring, met die harp en die lier. Prys hom met tamboere en koor danse, prys hom met snaarinstrumente en fluitte. Prys hom met simbale, prys hom met galmende simbale. Laat alles wat asem haal, dis jy en ek inkluish, die Here prys. Jou lewenslied moet gehoor word. Altyd as 'n lofsang aan die koning van die konings. En daarmee eindig ons die Psalm studie. Lekker. Kom ons bid saam. Vader, wat 'n voorreg om genooi te word, om 'n lied te leef. 'n Lied te bid in ons goeie tye en ons vrot tye, in alle tye. Want U is by ons. U sal ons nooit in die steek laat. U het vir ons U woorde en U wet en U weë gegee. Ons kan daarin wandel en weet ons is veilig. Ons is onder U sorg. U het U hand op ons geset. Dankie Here. Ons eer U. Amen.